Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou. Die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes. Ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind. Hoe Heer die sorg verklein, vergroot vir alles. En u sorg dag na dag vir my, u kind. Dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is u, hoe groot is u, wanneer die hele schepping klink dit saam. Hoe heerlik Heer, u grote naam. U seun word mens in ons gebroke wêreld. Kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. U maak ons deel van al die grootse werke. U laat ons bid, Heer, dat u ryk mag word. En kom u weer in heerlikheid op wolke. Maak u volkomen met u eiendom. Dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is u, hoe groot is u, wanneer die hele schepping klink dit saam. Hoe heerlik Heer, u grote naam. Dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is u, hoe groot is u, wanneer die hele schepping klink dit saam. Hoe heerlik Heer, u grote naam. Ons innige simpatie met Tannie San en julle as familie met die dood van Omeni. Mag die Here vir julle toevou in sy genade en in sy liefde. Kom ons bid saam. O Here, ons wil vir U dankie sê dat U ons altyd vashou, in tye wat dit swaar gaan en in tye wat dit goed gaan. Ons wil vir U dankie sê, Here, dat ons by hierdie oomblik hier by mekaar kan wees met die wete dat U ons dra, dat ons wat agterbly in U hande is. Here, dit is swaar om afskeid te neem. Dit is swaar om totsiens te sê, ons weet dit, ons besef dit, maar ons weet ook dat ons verlede, ons hede en ons toekoms in U hande bly. Ons lewensdae is in die boek opgeskrywe nog voordat ons gebore is, en dit gee vir ons vrede. Ons wil vir U dankie sê dat Omeni se swaar kry verby is. Ons wil vir U dankie sê dat ons kan weet dat hy by U is. Dankie Here vir soveel herinneringe, dat hy deel van hulle lewens kon wees en dat hulle deel van syne kon wees. Amen. Psalm 28 van vers 6 af sê, aan die Here kom die lof toe,
want hy het my smeekstem gehoor. Die Here is my sterkte en my beskermer. Op hom het ek vertrou. Hy het my gehelp, daarom is ek bly en wil ek hom loof met my lied. Die Here is 'n sterkte vir sy volk, 'n veilige beskutting vir sy gesalfde. Prediker 11 vers 7 en 8 sê, die lig is aangenaam. Dit is goed vir die mens om die son te sien. As 'n mens lank lewe, moet jy oor alles dankbaar wees. Tot sover. Om dankbaar te wees is om tevrede te wees. Dankbaarheid is ook 'n lewensingesteldheid. 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18 sê, wees altyd bly, bid gedurig, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Om dankbaar te wees is om vrede te hê. Kolossense 3 vers 15, en die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar. Ek dink dat ons soms so rondhardloop dat ons vergeet om net by tye stil te staan en net weer dankie te sê. Dankie vir ons gesondheid, dankie vir my mense en ja, dankie vir my vryspraak. Selfs in moeilike omstandighede kan ons dankbaar wees. Romeine 5 vers 3. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet, swaar kry kweek volharding. En volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie. En dan kom Prediker 11 vers 8 en vat dit saam. As 'n mens lank lewe, moet jy oor alles dankbaar wees. Een van die geheime van 'n gelukkige lewe is dankbaarheid. As ek en jy dit kan regkry om met dankbaarheid te leef, verander dit die wêreld vir ons. Dan begin ons verby die dinge kyk wat die lewe vir ons moeilik maak en sien ons die seëninge wat ons reeds ontvang het raak. Dan kyk ons verby die donker wolke en begin om die silwer randjie raak te sien. Dankbaarheid word 'n realiteit in ons lewens as ons besef dat alles wat ons het is 'n geskenk van God om te kan glo. 'n Geskenk om te kan werk, 'n geskenk om familie te hê, 'n geskenk om gesond te wees, 'n geskenk om vir oom Henny so lank deel van julle lewens te kon hê, 'n geskenk. En daarom is ons dankbaar. So kan ons aangaan en kan jy nog byvoeg. Om ons dankbaarheid lewendig te hou, moet ons onsself voortdurend herinner aan alles wat ons het om voor dankbaar te wees. Natuurlik is julle hartseer. Natuurlik is julle harte stikkend geskeur. Oom Henny se laaste hoofstuk is voltooi, dis klaar geskryf. En dit is hartverskeurend om te dink dat julle nooit weer sy wysheid, humor en kwaaiheid sal hoor nie. Maar julle kan in dankbaarheid weet dat hy julle lewens opbouend aangeraak het. En dit kan nooit van julle weggevat word nie. En hy was trots en dankbaar oor elkeen van julle. As 'n mens lank lewe, moet jy oor alles dankbaar wees. En hy was, want hy het geweet, dit alles is net 'n geskenk, net geleen. Ja, hy was vir julle familie 'n geskenk, maar net geleen. En daarom kan julle harte selfs deur julle hartseer ook oorloop van dankbaarheid. Dankbaarheid is egter nie net 'n emosie nie. Dis eintlik 'n lewenstyl. Dit gaan altyd oor tot aksie. Dankbaarheid inspireer my om my geloof uit te leef en saam met ander gelowiges God te loof en te dank vir sy genade. Lief te wees vir God se kinders en om iets van die baie wat ek ontvang terug te gee aan God en elke dag met vreugde te leef. Dankbaarheid is om bewus te wees van dinge wat geld nie kan koop nie. Ouderdom is 'n slopingsproses. Dit sloop jou eintlik van alles. Dit sloop jou van jeugdige energie, dit sloop jou van liggaamlike kragte. Dit sloop jou ook van daardie vashou aan goed. Dit sloop jou ook soms, van jou waardigheid. Maar ouderdom vervul jou ook met dankbaarheid. Dankbaarheid vir elke seëning wat deur God en mense oor jou uitgestort word.
En daardie dankbaarheid bring ook 'n vrede in jou lewe wat alle verstand te bowe gaan. Psalm 23 vers 4 sê, selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Ons is aan mekaar geleen. Sê vir God dankie vir die mense rondom jou. Sê vir God dankie vir jou man, jou vrou, jou kinders, jou ouers, jou kleinkinders. Sê vir God dankie dat jy vanoggend kon opstaan. Sê vir God dankie vir jou lewe. Sê vir God dankie vir jou gesondheid. Sê vir God dankie vir jou verlossing, dat Jesus Christus vir jou aan die kruis gesterf het, die dood oorwin het, jou sondes betaal het. Leer om nie net jou krisisse raak te sien nie, maar om eerder jou seëninge te tel hulle een vir een. Sien God se genade in jou lewe raak. As 'n mens lank lewe, moet jy oor alles dankbaar wees. Here, U wat ons ken, weet hoe moeilik hierdie oomblik van afskeid vir ons is. Ons glo egter dat die dood nie die einde is nie, en dat oom Henny reeds by U is. Oom Henny was vir ons kosbaar, maar ons weet, U liefde sal ons steeds van dag tot dag dra. U is die lig, U is die brood wat lewe gee, U is die fontein van lewende water. In hierdie tyd is U ook ons bron van troos en hoop. Amen. Mag die Here julle seën en julle beskerm. Mag die Here tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Mag die Here julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.